Goedemiddag gemeente, so op een baie lekker koue vrijdagmiddag, 12 juni. Dus vandaag die oordenking en ek gaan verder praten wat ek die dinsdag begin het om een bykie oor angst te praten, angst in die woord van die Here. My skriflesing vanmiddag gaan wees Jesaja 12 vers 2. Kom ons lees daar saam. Kyk, God het ons kom red. Ons stel ons vertrouwen in hom. Ons is nie bang vir hom nie. Die Here ons God maak ons sterk en beskerm ons. Hy is ons verlosser. Vriende, angst kan so onvoorspelbaar wees. Die een oomblik gaan het alles goed en jy voel goed en jou lewe is in beheer en dan net die volgende oomblik word jy meer gesleer deur 'n golf van verlammende emotionele en geestelike chaos. Jy haal diep asem, jy doen wat jy geleer het moet doen, jy maak jou oë toe, jy doen hierdie kalmerende fysiese reaksies wat jy geleer het wanneer jy angs ervaar. Toch, angs affekteer ons nie net fysies nie. Dis nie ons hart wat klop en ons asem wat kort raak. Die angs neem alles oor as onvoorspelbaar of as iets dramatisch in jou leven verkeerd loop. Weet ons nie altyd hoe ons brein gaan reageer op wat ons volgende stap gaan wees. Dit is die rede waarom ons fysiese reaksies met geestelike waarhede by mekaar inbring, omdat ons help om ons fokus te verskuif. Ons gedagtes moet rus vind. Ons gedagtes moet rus vind in die woord van die Here, in die Bybel. En die Bybel, Godse woord, help jou om jou verstand en daarna ook jou hart te herkalibreer. Eerstens moet jy jouself met die skrif bewapen as jy in die regste emosionele en geestes gemoedstoestand is, sodat jy gereed sal wees om te veg wanneer jy in die posisie kom waar jy voel jy word bedreig. Jy gaan sit en jy memoriseer werklik hierdie belangrike skrifgedeeltes uit die woord van die Here, wat God vir jou sê, God gaan by jou wees, God is jou redder, God is jou krag, en jy bewapen jouself met Bybelgedeeltes wat jy uit jou kop uit leer, so dat jy in enige posisie, in enige plek waar jy is, dit net kan begin opsê om jouself rustig te maak met die woord van die Here. Dan kom daardie verse en herinner ons aan die waarheid oor God en lei ons aandag af van die donker plekke waar jou gedagtes miskien mag wees. Jesaja 12 vers 2 sê vir ons dat as ons op God vertrou om ons te red en dan hoef ons nie bang te wees. Jy hoef nie bang te wees en te vrees as jy op God vertrou om jou te red nie. Dis een van daardie Bybelgedeeltes wat jy uit jou kop uit moet ken. Jesaja 12 vers 2, jy hoef nie te vrees nie, jy kan op God vertrou, hy sal jou red, want hy is Heer, en hy wil graag Heer wees oor jou lewe, en hy heers oor alles, en hy kan ons red, ongeag hoe ver ons verdwaal het. Daar waar ons verdwaal het, daar waar ons afgedraai het, daar is die Heer al reeds, en daar wag die Heer vir ons. Wanneer ons dan kom en ons gedagtes met sulke waarhede vol, gee ons God toestemming om die las van ons swaar belaide harte te neem en ons rus te gee. Hierdie waarhede gee ons ook die krag om die stryd te stry en te wen. Herhaal hierdie waarhede totdat jy voel hierdie angsgolwe jou verlaat, want die herhaling van waarhede stel jou vry van die leens van angs. God verwag hierdie soort afhanklikheid van ons. Hy verwag dat ons afhanklik sal wees. Ons hoef nie te wag vir 'n traumatiese geestelike stryd om die woord van die Here te begin lees. Jy hoef nie te wag dat daar ergens 'n groot skok in jou lewe kom of wat iets verkeerd loop voordat jy die Bybel begin leer ken en werklik God deur sy woord te leer ken. Ek wil jou nou vanmiddag aanmoedig om werklik die belangrike gedeeltes in die Bybel te gaan memoriseer met jou kop. Al het jy nog nooit angs ervaar,
al het jy nog nooit in je leven iets slechts met jou gebeur, of iets met jou gebeur wat jou skok op jou lichaam gegee. So in die dag, dat as het wel met jou sal gebeur, dat jy gereed sal wees. Gereed sal wees met die woord van die Here. En met jou verstand gefokus sal wees op die skrif, die waarheid, Godse woord vir jou. En dit bring alles wat jou vroeger oorweldig het, of wat jou toekomst kan oorweldig tot rus. En daar sien ons so mooi in Romeine 8 vers 6, waar daar staan, en hier is die waarheid, mense wie se denke en dade in die greep van sonde vastgevang is, leef in die dood. Maar mense wie se denke en dade in die greep van die Heilige Gees vastgevang is, ken ware lewe en vreugde. Soos lieve vriende, as jou denke werkelijk in die greep van die Here is, van die Heilige Gees vastgevang is, dat jou denke daar is, as het goed gaan met jou, dan ken jy ware lewe en vrede. Wanneer die onstuimigheid van die lewense golwe jou ook al mag tref. Nadat God deur sy woord vir jou lewe geword het, laat het jou gedagtes oorneem en jou sielse angst wat onder die oppervlak lê genees. Kies vanmiddag om jou vrees vir die Here te gee en vertrou op hom. Hy sal jou werklik red. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons weet op U kan vertrou. Here, daar staan vir ons duidelik in Romeine 8 dat ons denke op God moet vestig. En ons kan God leer ken deur die woord. Here, help ons dat ons die woord sal ken, uit ons skop uit sal ken, dat ons die geestelike waarhede wat U vir ons gegee het sal memoriseer met ons verstand, sodat die dag as die ongeluk ons tref of die lewe as 'n golf te groot word vir ons en ons bang raak en angstig raak, dat ons net kan sit en het met die waarheid, die woord van God kan beveg. Here, baie dankie dat U lewe en baie dankie dat U hier by ons is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.